Goeiemôre. Dis Dinsdagmôre. Die blou maandag is verby en ek hoop jy's gereed vir hierdie nuwe Dinsdagmôre. Josua 1 vers 9. Hy sê nogal 'n baie mooi en interessante ding. Hy sê: "Wees net sterk en vol moed." Nou ons ken die verhaal. Josua vat oor by Moses. Moses, die man wat God gekies het om die volk na die beloofde land toe te lei. En Josua moet groot skoene vol staan. Hy het 'n groot taak wat hy moet doen. Dis nie 'n ligtelike opdrag nie. Dis nie iets wat net klein is wat hy vinnig in 'n middag kan afhandel nie. Hierdie is 'n groot taak. Hy moet oor die Jordaan gaan. Hy moet sorg dat die volk rondom die muur loop sodat Jerigo se mure mekaar val. Hy moet Jerigo aanval en hy moet die beloofde land inneem en hy moet sorg dat elkeen 'n blyplek kry. 'n Groot taak. 3 miljoen Jode, hardkoppige Jode, mense met baie probleme, mense met struikelinge, mense met spanning en stres, want sjoe, wat gaan vir hulle voor lê? En Josua loop voor. En Josua moet dit net eenvoudig hanteer. En die Here kom na Josua toe en sê: "Josua, kom ek gee jou goeie raad. Wees sterk en vol moed." Want jy sien, die Here het geweet dat as hy Josua tot hier toe gebring het, sal hy Josua nie hier los nie en sal hy help dat Josua ook dit moet doen waarvoor hy geroep is. En ek weet jy het vanmôre opgestaan, want ek ken die gevoel, en dan het jy gesê, "Sjoe, ek het nie vanmôre krag vir dit wat voor lê nie. Ek het nie vanmôre krag vir die werk nie, of die krag vir 'n krisis nie, of miskien moet jy dokter toe gaan, of miskien moet jy vir behandeling gaan, of miskien moet jy die bankbestuurder kry, of miskien is daar iets wat vanmôre baie swaar op jou hart lê en jy het al van vroeg af vanmôre wakker gelê en rondgerol en jy het so die een voet uit die bed uit gesit en met moeite het jy opgestaan en skoongemaak en aangetrek en jy is dalk op pad iewers heen. En dit is vir jou vanmôre moeilik. Dit is vanmôre nie vir jou lekker om te doen wat jy moet gaan doen nie. Maar ek het gekom vanmôre om vir jou te sê dat die Here sê vanmôre vir jou. Ja, jy wat vanmôre na hierdie boodskap luister op Dinsdagmôre. Die Here sê wees sterk en wees vol moed. Hoekom? Want as die Here jou tot hier toe gedra het, gaan hy jou nie hier los nie. Hy gaan jou verseker nie in die woestyn los nie. Hy gaan jou vat na die beloofde land. Want daar waar jy op pad is, is die land van melk en honing. Dit is die land wat jy gaan kry dit wat jy verdien, die beloofde land. En mag jy vandag jou beloofde land intree. Mag jy vandag uit jou oorvloed uit geniet en uit jou oorvloed uit drink, omdat die Here vir jou sorg. Maar wees jy wat vanmôre na hierdie boodskap luister, wees net sterk en vol moed. Die Here sal die res doen. Here, baie dankie vir 'n eenvoudige kort boodskap vanmôre wat ons net bemoedig. Ek weet nie waardeur die mense gaan wat na hierdie boodskap luister nie. Maar vanmôre, Here, is die boodskap net wees sterk, wees vol moed. Die Here is nog steeds in beheer. Amen.